Alles is nou die huis van God. Die die ganse aarde is nou die huis van God. GELUIDEN Openbaring 21 vanaf die 9de vers. Kom ons bid saam. Onse genadige God en Hemelse Vader, U wat troon in die hoogste hemele, U wat deur U seun Jesus Christus hierdie wêreld regeer. Ons kom vandag weer na U toe. Ons is verwonderd oor dit wat U in die woord vir ons verkondig. En ons is verwonderd oor dit wat ons in die skepping sien elke dag. Ons is verwonderd oor die genade wat ons het in die Here Jesus Christus. In die besonderse voorreg, die besonderse eer wat ons het om as mense in u teenwoordigheid te mag tree. Ons dank u daarvoor. Ons dank u dat u ons nie aansien en ons sonde gevalle toestand nee maar dat u die Here Jesus Christus in al sy heerlikheid en al sy genade en al sy heiligheid laat u dit sien en dat u deur hom vir ons genadig is ons dankie vir die werking van die Heilige Gees wat kragtig in ons middag getuig dat hierdie woorde dit die waarheid is en dat ons van die begin van die eeue af tot nou toe nog nooit alleen gelaat is nie maar dat die Gees kragtig getuig het ten spyte van al die verval wat ons in die wêreld sien ten spyte van al die verwording ten spyte van al die planne en werkinge van die Satan die verleiding van die duiwel dank ons hier vir die werking van die Heilige Gees en ons bid ook daarvoor vandag wanneer ons na hierdie gedeelte kyk die nuwe Jerusalem. En een van die sewe engele wat die sewe skale gehad het, vol van die sewe laaste plaas na my gekom en met my gespreek en gesê: "Kom hierheen en ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam." En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en 'n hoë berg en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem wat uit die hemel van God neerdaal. En dit het die heerlikheid van God gehad en sy lig was soos 'n kosbare steen, soos 'n kristalhelder jaspesteen. En dit het 'n groot en hoë muur met 12 poorte gehad en by die 12 poorte 12 engele en name daarop geskrywe, naamlik die van die 12 stamme van die kinders van Israel. En die ooste kant was daar 3 poorte, aan die noorde kant 3 poorte, in die suide kant 3 poorte en in die weste kant 3 poorte. En die muur van die stad het 12 fondamente gehad en daarop was die name van die 12 apostels van die lam. En hy wat met my gespreek het het 'n goue meetroede gehad om die stad en sy poorte en sy muur te meet. En die stad het vierkante gelê en sy lente was net so groot as sy breedte. En hy het die stad met die metrode gemeet op 1500 myl sy lente en breed en hoogte was gelyk. En hy het sy muur gemeet op 144 11 volgens mense maat wat die maat van 'n engel is. En die boustof van sy muur was jaspers en die stad was suiwer goud so suiwer glas. En die fondamente van die muur van die stad was versierd met allerlei edelgesteentes. Die eerste fondament was jaspers, die tweede saffier, die derde kalsedoon, die vierde smarag, die vyfde sardoniks, die sesde sardeus, die sewende kristoliet, die agste beril die 9de topaas, die 10de krisopras, die 11de hiacinth, ja, die 12de amatis. En die 12 poorte was 12 perels. Elkeen van die poorte was uit een perel. En die straat van die stad was suiwer goud soos deurskynende glas. En 'n tempel het ek nie daarin gesien nie. Want die Here God, die Almagtige, is sy tempel in die lam. En die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. En die nasies van die wat gered word sal in die lig daarvan wandel, en die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en eer daarin. En bedags, want nag sal daar nie meer wees nie sal sy poorte nooit gesluit word nie. En hulle sal die heerlikheid en die eer van die nasies daarin bring. En daarin sal nie inkom iets wat verontreinig en gruwelikheid in lewens doen nie, maar net die wat geskrywe is in die boek van die lewe van die lam. Ons lees dan tot sover. As die Here wil, sal ons volgende keer meer breedvoerig ingaan op ander aspekte van die nuwe hemel en die nuwe aarde sou ons dit in die eerste gedeelte van hoofstuk 22 sien. Die engele wat die oordeel in die plaas van God gebring het, een van daardie engele het na nou Johannes toe gekom en weer eens neem hy hom en hy wys hom 'n spesiale gesig. Hy't my in die gees weggevoer op 'n groot en 'n hoë berg. Telkens wanneer ons in die Bybel lees, in die Ou Testament dikwels dan neem die Here sy profete en hy plaas hulle op 'n op 'n hoë berg. Nie net Moses nie, maar ook Elia op 'n hoë berg geplaas, maar selfs die Here Jesus Christus telkens op 'n hoë berg, die berg van verheerliking en so meer daar waar hy 'n besonderse uitsig en 'n besonderse perspektief kan hê. Selfe gedagte vind ons ook in die profesie van Sagaria. Die Here wys vir Sagaria die nuwe Jerusalem, die Jerusalem wat hy uitgemeet het en wat hy vir sy volk beplan. En hierdie berg het die heerlikheid van God gehad. Die heerlikheid van God is eintlik 'n begrip wat die wat die hele gedeelte beheers. Die nuwe hemel, die nuwe aarde en besonder wat ons hier dan sien sal dan ook deur die heerlikheid van God beheers word. En wat verstaan ons onder die heerlikheid van God? Want dit is iets wat ons nou baie dikwels in die Bybel lees, die heerlikheid van God. Kom ons sê aan die een kant is dit die glansrykheid die onpylbare asemrowende teenwoordigheid van God maar die woord heerlikheid het ook iets van gewichtigheid en Afrikaans het ons nou in die afgelope jare begin praat van die gravitas die gewig dit is iets wat besonder belangrik is wat besonder besonderse aandag vra Uh, wat ons nie kan ignoreer nie, God se heerlikheid uh is iets wat glad nie met met enige ander uh, aardse glans of aardse heerlikheid vergelyk kan word nie. En dan is daar die beskrywing van die stad en wat ons hier opmerk is die voorkoms van die woord 12, 12 poorte, 12 fundamente en so meer uh en ons sien dat die 12 poorte en die 12 fondamente word in verband gebring met die 12 stamme van Israel maar ook met die 12 apostels van die Here Jesus Christus. So daar's 'n kontinuïteit rondom God se volk wat telkens uh gebind word deur die woord 12 uh, in die Ou Testament veral in die loop van die verbondsgeslagte, die 12 stamme maar die 12 apostels sluit weer daarmee aan en hulle missie deur die wêreld is om God se uitverkore getal van 'n simboliese 144000 om dit voltallig te maak 12 maal 12 so die Here die Here se Ou en Nuwe Testament sluit uiteindelik by mekaar aan om vir ons hierdie nuwe bedeling te beskryf En dit is dan as ek sê die as dit ware die basis, die poorte, die pilare, die fondamente van hierdie van hierdie stad. Die ander ding wat ons sien van hierdie stad is uh dat hy uh vormak uitgelê is in die vorm van 'n uh, kubus kan ons sê lengte, breedte en hoogte is presies dieselfde. En dit is ook iets wat ons sien in die in die tempel in 1 Konings 6, daar waar die tempel van Salomo beskryf word, sien ons dieselfde verskynsel, 'n volmaakte kubus. Met ander woorde, uh, dit wat aan hierdie kant is en dit wat in die hoogte is en dit wat in die breedte is, presies in uh, absolute volmaaktheid. Nogal interessant wat die apostel Paulus wanneer hy aan die Efesiërs skryf en hy sê vir hulle dat hy bid dat daardie Efesiërs die, die lengte en die breedte en die hoogte en die diepte van die Here Jesus Christus se liefde kan verstaan. Uh in word dit inderdaad vir ons hier afgebeeld in hierdie gesig van die nuwe hemel en die nuwe aarde wat absoluut presies is. En dan kom die gedagte weer voort wat ons nou al gesien het in Openbaring 11 dat daar 'n meetroede is. En daardie meetroede het ons nou al in die Ou Testament in die profesie van Jesgeel tegekom dat dit wat God beplan sal nie 'n kwart, 'n millimeter te kort of te lank of wat ook al wees nie. Net so ook met die getal van die uitverkore, nie een te min nie, nie een te veel nie, maar 'n absolute presiese getalle absolute presiese afgemeete ruimte. In hierdie ruimte is dan God se nuutgemaakte huis, sy nuutgemaakte tempel. Nou is dit interessant hier dat dit ook genoem word en die tempel sal daar nie meer wees nie. Nou moet ons onsself dink in die Ou Testament, ons het dit nou dink by die vorige Bybelstudie genoem, in die Ou Testament was die tempel was daardie ruimte waar God en sy volk gemeenskap kon hê. En dit was 'n absolute unieke ruimte in die hele wêreld. Daar was geen ander plek soos die tempel en natuurlik die tabernakel wat wat die tempel voorafgegaan het nie. En in die Nuwe Testament word daardie ruimte waar God en mens mekaar ontmoet word beskryf as die huis van God 1 Timoteus 3 vers 15 die huis van God en dit is die gemeente. Die daar waar die gemeente bymekaar kom, daar kan 'n mens sê is die nuwe tempel. Maar op die ou einde keer ons weer terug na die ganse skepping, die ganse ruimtelikheid van God se verhouding met die mens, sluit die skepping ook in en die mens binne in die skepping, daardie ruimte is nou die huis van God en dan sê dit hierso en hierdie gedeelte, die tempel was daar nie meer nie. Met ander woorde, nie dat daar nie meer 'n tempel was nie, maar dat daardie afgeslote ruimtes gemeente of in die Ou Testament tempel gebou dat nou alles is nou die huis van God. Die die ganse aarde is nou die huis van God. Uh en natuurlik in hierdie huis is daar wonderlike dinge te sien. En weer eens kom daar sekere beelde na vore waar hierdie huis versier word deur dit wat God in die skepping geplaas het. Ons lees al hierdie besonderse uh, edelgesteentes en halfedelgesteentes dinge wat onself, ons self ons ons self nie kan voorstel nie. Goud uh, wat glasagtig is, suiwer goud soos glas. Ons ken nie so iets uh, eintlik hier op aarde nie, maar dit is nie buite die wonderlike mag en die heerlikheid wat God in staat is nie in poorte wat wat een parel is 'n mens kan jouself dit nie nie indink nie maar alles wat alreeds in die skepping nou teenwoordig is bytekeer in 'n minder verheerlikte vorm bytekeer kleiner alles is binne God se mag om hierdie ruimte van die nuwe hemel en die nuwe aarde hierin besonder om dit uh, in te kleer en om dit te versier en om dit so te maak dat ons as mense ons sal nooit ophou om verwonder te wees oor wat hy doen nie. En die ander opvallende ding is dat die son is daar nie meer nie. Nou as jy mes terugdink na die skepping toe, het God eers gesê laat daar lig wees maar nadat hy gesê het nadat daar lig moet wees het hy eers 'n paar dae daarna het hy die son geskape en die maan geskape so daar was alreeds lig teenwoordig as God gesê het laat daar lig wees het hy homself as dit ware aangeskakel om lig te gee en dit is hier dieselfde lig wat nou hierdie ruimte billig. Ons lees dit is God die Vader en die Lam. Die uh, eerste twee persone van die drie eenheid uit hulle uit is daar genoeg lig tot aan alle ewigheid sodat die son wat ons ken glad nie meer nodig is nie. En dit sal hierdie ruimte verlig. En die ander interessantheid wat ons Opmerk rondom hierdie nuwe tempel, nuwe huis van God of nuut gemaakte huis van God is wat ons in vers 24 lees. Die nasies van die wat gered word sal in die lig daarvan wandel en die konings van die aarde bring hulle heerlikheid daarin. En nou nou het ons eintlik al klaar in Openbaring gesien dat al die hooghartigheid en al die hooghartige konings al die konings wat saam met die hoer van Babelon gesweer het wat saam met haar deel was van hierdie anti-kristelike empires dat hulle in die poel van vuur gewerp is. So wat wat word hiermee bedoel? Die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en hulle eer daarin het word twee keer vir ons genoem weer in vers 26 ook in hierdie gedeelte word dit ook genoem. So wat? Wat beteken dit? As 'n mens kyk na nou die kultuurskatte wat die nasies, die mense hier op aarde voortbring, dan is daar sommige van hulle wat nie net vir die mens indrukwekkend is nie, maar wat in sigself indrukwekkend is. Ek gaan nou 'n voorbeeld noem wat ook al in verlede in die verband genoem is is 'n mens nou byvoorbeeld die musiek van 'n Mozart vat. Hoeveel, ek wil sê, daarin skuil wat grens aan die ongelooflike uh pragt en vermoë wat God vir die mens gegee het om om iets moois, iets pragtigs te voorsien te bring. Nou is die vraag al gevra. As 'n mens nou in daardie nuwe hemelse heerlikheid is, sal 'n mens die musiek van Mozart hoor? Sal daardie ongelooflike mooi musiek daar wees? Is dit nie ook deel van die heerlikheid van die nasies wat daar ingedra word nie? Nou dink ons 'n bietjie verder. Ek noem nou Mozart spesifiek want hy het ongelooflike pragtige musiek gemaak en ek is seker daar's groot dele daarvan wat ons ook in die hemelse heerlikheid sal hoor. Maar nou het Mozart ook, hy was 'n vrymeselaar. Uh, hy het uh, ook met dinge gespeel. Uh, die towervluit was een van sy stukke. Dis dinge wat wat nie voor God se aangesig sou kan staan nie. So dit sal ons nie daar hoor nie bio van die ander dinge wat die mens voortgebring het wat so deurtrek is met die met die okkulte en deurtrek is met al die mense gode en dinge wat mense vereer dit sal ons nie daar sien nie so van die kultuurskatte van die mens glo ek sal gesuiwer word en sal ook inderdaad na gesuiwerde vorm daarteen wordig wees. En daar's geen ander manier dat ek hierdie gedeelte sou kon verklaar nie dat die konings van die aarde bring hulle heerlikheid en hulle eer daarin. Natuurlik ook 'n beeld wat uit die Ou Testament uitkom. Hy profesie van Jesaja, eh uh, Psalm 68 eh uh, profeteer daarvan dat o koninkryke sing God se lof is een van die verse in Psalm 68 wat dui op die aardse heerlikheid wat voor God neerge lê word wat hy eintlik waardig is en wat ons as mense wat die kultuuropdrag gekry het in hier in Genesis 2 dat ons as mense van die begin af geroep was om ook deur ons kultuurarbeid deur dit wat ons in die skepping doen die kotiër werk wat ons doen, die bewerk van die aarde wat ons doen dat ons met daardie werk dat ons God sal verheerlik en dat ons dit voor sy troon sal neerlê. En dan vers 27. Daarin sal nie inkom wat verontreinig en gruwelikheid en leens doen nie. En dit het ons nou reeds gesien dat al daardie bedrywighede, al daardie werke is nou geoordeel. Dit is deel van dit wat in die poel van vuur is. Net God se uitverkorenes, hulle wie se name in die boek van die lewe van die lam is, wat daar saam met hom is in sy wonderlike, wonderlike teenwoordigheid waar Vader en Seun die ewige lig is wat skyn tot in alle ewigheid.